Ek het geknak. Wie sorg, wie stap. Die Ek gaan nou Daai is het mooi. Daai lyk die van mooi. My pa sê, hy is julle reg vir 'n groot Alright, maar voor vier! Dis my soort aand hier. Die aandjie kry pak, pak, pak. Die voete wil trap, trap, trap. My pelle hier gat, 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 gat. Dis alweer. Die trane raak nat, nat, nat. Die aandjies wil vat, vat, vat. My wolke hier gat, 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 gat. Dis alweer. Die gat is alweer. Die gat is alweer. Gisterand is 'n hype, 'n memory wipe. Die battery pap, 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 jy het geen idee. Die kop bietjie dik, 'n pilletjie sluk. My belle bel, hey, hey, is jy reg vir rond 2? Dis my soort aand hier. Die aandjie kry pak, pak, pak. Die voete wil trap, trap, trap. My bolle die gat, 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 gat. Is alweer. Die tande raak nat, nat, nat. Die aandjies wil vat, vat, vat. My bolle die gat, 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 gat. Is alweer. Die gat is alweer. Dis my tipe lyfie. Jy's my tipe duifie. Dis my tipe wysie. Jy's my tipe vleisie. Ek like daardie kykie, al wil jy nie wysie. Ek is jou oukie, is jy nog my vroutjie? Die aandjie kry pak, pak. Cheers, mama, wie is dit? Na je. My pelle hier gat, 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 gat is alweer. Die tande raak nat, nat, nat. Die handjies wil vat, vat, vat. My bokke hier gat, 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 gat is alweer. Die handjie kry pak, pak, pak. Die voete wil trap, trap, trap. My pelle hier gat, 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 gat is alweer. Die tande raak nat, nat, nat. Die handjies wil vat, vat, vat. My bokke hier gat, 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 gat is alweer. Die gat is alweer. Die gat is alweer. Ja. Baie dankie, baie, baie dankie. Waar is dit lekker? Nou praat jy. Ai, my tannie. Ou Bas, het jy ook nou vir my een? Vriende, ek wil dit onomwonde stel. Hierdie sal die laaste een wees. Vir die volgende 5 minute. Hy het nog 'n persoonlikheid. Hoe laat is jy nou weer op? 12:30, 1:30. Wil jy weet waar? Anselma, dis nie fair nie. Ek wil doen wat jy doen, maar nou het ek vat wat jy nie wil vat nie. Ek kan nie eers weet wat was daai vorige ene nie. Maar staan dit hier op my geskryf, Pieter wil mampoer drink. Nee. Pieter wil sing. Pieter wil sy biscuit skud. O, die bokke gaan lekker. Ek kan nie wag vir vanmiddag se kyk tussen die bulle en die WP nie. Wat se een is die? Gevaarlik. Nee, dankie papa. Oh. Hoe sê mens dankie? Ah, soveel dae. Ring ting ting ring ting ting. Ek weet nou nie eers meer wat gaan ek sing nie. O my hel. Heer, gee gooi daai groot treffer van my, meisie, meisie. Of kom ons draai, daar vat hy of en jy trek nie gesag as hierdie ding drinkie. Oh. Okay. Vriende, dit is vir my baie aangenaam om die volgende lekker stadige liedjie vir julle te sing. Ag, soos u weet, is dit nou al etlike jare wat ek saam met die Mampoer Gilde gade slaan hier op die verhoog. Klink dit nie soos een of ander RSG omroeper nie. Iets vir iets, goeiemiddag. Ag netjie, ek wil net weet, ek het 'n badjie om te ruil vir 'n Pieter Koen CD. O ja, wag, hulle sê hulle is hierso. Vriende, al wat jy moet onthou as jy nou vandag huis toe gaan, nee, is om 'n lekker applous te gee vir die manne op die klank en die beligting vandag. Pragtige beligting. Gee 'n lekker applous vir Jurgens en Enrico, die manne wat vasvat hier op die verhoog. Baie, baie dankie daarvoor. Ek wou graag my biscuit skud, maar na daai twee vars kappies. In elk geval, die arme mense hier by Voortrekker Monument het gesê, Pieter, op jou ouderdom skud jy nie vandag biscuit op hierdie verhoog nie, want dit mag te veel lyk soos die skommeltros dans. Jy onthou ons so tuis die Bosveld klank? Hy het mos 'n ding gedoen wat hy genoem het die Blou Bul paringsdans. Onthou julle hom? Heertjie, kan jy hom daar in die hande kry vir my? Tuisie Bosveld klomp. Die Blou Bul paringsdans. Hi, shame. Onlangs ook oorlede, maar natuurlik met al die grootste agting en respek as ek so na hom verwys. Hy was 'n formidabele besigheidsman. Ek was saam met hom eendag op 'n show. Toe verkoop hy 'n ding wat gelyk het soos 'n, wel, hy het hom genoem Bossie se klossie flossie. Die ding het bestaan uit 2 stukkies lap en 3 stukkies garing. My tannie het blykbaar baie gemaklik met jou hom reg om aangetrek het. Maar die van julle wat weet, sal weet ek het ook nou al Pieter Koen onderklere gemaak.